Hierdie besige stilhou plek op die N1 het in 'n spookdorp verander. Baie werknemers is afgelê, met min mense wat nou eers weer 'n inkomste kan verdien. Ons moes noodgedwonge, al ons wimpie personeel was op 'n tydelike aflegging gewees. Gelukkig het ons nou tot op datum kon ons allemaal weer terug huisves. Ons werk nog steeds vir korte ure. Ja, gelukkig nou, nadat die grense oopgemaak is, kan ons sien as definitiewe stygings. In voertuie, aantal voete op die site. So ons is baie dankbaar daarvoor, ja. Toerisme instellings is 'n groot knou toegedien. 86% het absoluut 'n negatiewe ervaring gehad. Ons het gekyk na die personeel. Ons het tussen 0 en 5 persone per instansie moes laat gaan word. So dit, as jy praat van 50 lede, maal het met 5, dan is dit 250 mense. En aan die meeste gevoel die herstel sal plaasvind so 2 na 3 jaar vir ons regte positiewe effek gaan sien op die ekonomie. Die hoër werkloosheidsyfer het veroorsaak dat misdaad ook toeneem. Skielik kan hulle nie meer kos op die tafel sit nie, en dit op sigself veroorsaak geweldige stres en mense is onder geweldige druk. En wat ook gebeur het, ander sosiale ewels het ook nou sy kop uitgesteek. Daar word ingebreek by mense se huise, want mense het nie geld nie en mense soek na iets. En dit op sigself het 'n groot impak op die dorp in sy geheel. Ons wil vir die gemeenskap vra om nog steeds te hou by die reëls, die besoekers en almal wat deur ons dorp kom, dat hulle maar wel moet stop, dat wel moet 'n bietjie kyk en 'n bietjie petrol ingooi en help met die ekonomiese inspuiting wat ons dorp nodig het, want bovendien wees omdat dit die deurry is en die deurloop is van al die taxi's en groot trokke en goed, het ons dit nodig. Met reis tussen provinsies wat weer toegelaat word, sal die toestroming van motoriste hopelik 'n geleidelike herstel vir die dorp en sy mense beteken. Tanya Krause, SAK-nuus, Beaufort Wes in die Karoo.